Goeiemôre. Dis Donderdag die 12de Maart 2026. En reeds gistermiddag het die Here vir my 'n woord gegee. En ek het oor hierdie woord gebid en ek het die Here gevra en vanoggend weer vra ek die Here, God se Gees, lei my in elke woord, elke gedagte, elke denke wat bymekaar kom om hierdie woord aan jou te bring. Hartlik goeiemôre en baie baie welkom. Die opskrif van my boodskap is: God gee nie net talente soos hy wil nie. Hy gee ook salwing soos hy wil. Weet jy wat, baie mense kan sing. Daar is mense wat net eenvoudig as hulle aan die praat raak, wat kan mooi praat, dan praat hulle net spontaan. Baie mense kan pragtige musiekinstrumente speel. En baie mense kan baie mooi preek. Maar die realiteit van die saak is, nie almal dra die krag van God se salwing in wat hulle doen nie. Wanneer God iemand salf, dan verander alles. Hulle stem word 'n boodskap uit die hemel onder die leiding van God se Gees. Hulle woorde word vuur wat harte wakker maak. Want Jesus het 'n ontmoeting met hulle. Hulle lewe word 'n lig vir hulle vriende, kollegas, broers en susters in die Here, vreemde mense wat verlore is. Die salwing word nie gegee om te roem of dat ander jou moet erkenning gee nie. Maar die rede, die grootste rede daarvoor is om siele te bereik en God te verheerlik. As God jou 'n gawe gegee het, gebruik dit tot sy eer. As God jou 'n stem gegee het, verklaar sy waarheid onder alle nasies. As God 'n roeping in jou hart geplaas het, dan moet jy nie stil bly nie. Want wanneer God sy salwing op iemand uitstort, kan geen persoon, geen teestander en geen duisternis of ongeregtigheid die doel wat hy Jesus in julle lewe geplaas het, keer nie. Die salwing is nie vir 'n skouspel nie. Dit is vir God se missie. Johannes 2:20 sê: "En julle het die salwing van die Heilige en weet alles. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor." Psalm 23 vers 5. Ek wil hê u moet 'n bietjie introspeksie in jou lewe doen. En kyk vanoggend of vandag na jou gawes, soos God dit mildelik gee vir wie hy wil. Maar kyk of jy woeker met hierdie talent of hierdie gawe wat die Here jou gegee het, tot eer van sy koninkryk, of wanneer jy besef dat God vir jou 'n gawe of 'n talent gegee het, woeker daarmee en gaan op jou knieë en vra God se salwing oor dit, sodat jy nie in jouself optree nie, maar dat jy deur die Heilige Gees elke woord, elke daad, elke optrede sal doen om God te verheerlik. Ek laat hierdie saak by u. Brood en water, 5 minute woordbediening. Pastoor Gary, seëngroete en Jesus is baie lief vir jou. Amen.